Hierdie boodskap na jou toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom feesmaal hou en hy saam met my. Vandag se boodskap is getiteld God wag vir jou. Eendag in die jaar kry ons Wêreldhartsdag. Nou ja, volgens die Suid-Afrikaanse Hart- en Beroerte Stichting is daar daagliks 225 mense in ons land wat weens hartsiekte sterf en elke uur kry 10 mense 'n beroerte. Wat interessant is dat die oorgrootste meerderheid van hierdie mense nie vooraf geweet het dat hulle hartprobleme het nie. Hulle word dus onkant betrap. Nou vra ek jou die vraag vandag, hoe lyk jou geesteslewe? Ons dink gereeld, ons sal eendag ons saak met God regmaak of later meer tyd saam met hom spandeer as ons lewe meer rustiger is. Die waarheid is dat vandag ons laaste dag op aarde mag wees. Is jy gereed om jou Skepper te ontmoet? Ek herhaal weer Openbaring 3 vers 20. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom feesmaal hou en hy saam met my. Jy sien, God se begeerte is om daagliks met jou te ontmoet. Hy wil deel wees van elke faset van ons lewens. Hy wil sy goedheid en liefde elke dag aan ons kom demonstreer. My wens is dat ons elkeen daagliks die Heilige Gees sal vra om ons te lei om God beter te leer ken en om raak te sien waar hy reg rondom ons besig is om te werk. In watter seisoen jy ook al van jou lewe is, mag jy nooit vergeet, hy het jou oneindig lief en sterkte daarmee. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die liefde en genade in my lewe. Lei my asseblief deur die Heilige Gees om U beter te leer ken. Ek vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. As jy soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.